Goeiemôre geliefdes van die Here. Graag praat ek weer vanmôre met jy. Ek is Theo Schultz. Ek wil vanmôre met jy praat, my broer en suster, weer eens oor die Heilige Gees en die verhouding wat ons met hom het of behoort te hê. Maar kom ons begin eers en dan vra ons die Here se seën oor die woord. Vader, baie dankie dat ons in gebed na U toe kan kom, dat ons onsself kan verootmoedig, dat ons U kan aanbid, Here, dat die groot heilige en almagtige God is, dat ons met mekaar kan praat oor U, en dat U deur die Heilige Gees in ons woon, ons leer en ons lei, en ons elke dag deurdra. Ons bid dan ook, Here, vir elke hoorder van hierdie boodskap, vir genade, en vir die wat nog nie gered het, die bekeringsgenade, en vir ons wat wel die kinders reeds is, bid ons, o Here, 'n nuwe invulling, 'n salwing van die Heilige Gees. Heilige Gees van God, bereik U goddelike doel, ook dan vanmôre, deur die woord. Amen. Vriende, graag begin ek om vir u te lees, 1 Johannes 4:4, wat vir ons dan vanmôre sê, julle behoort aan God, liewe kinders. Is nie wonderlik om te weet, as jy gekom het en jou sonde bely het, en jy vir Jesus gevra het om jou verlosser te word, dat jy kind van God word nie? Johannes 1:12 sê vir ons, aan almal wat vir Jesus aangeneem het, aan hulle gee God die mag om sy kinders te word. Nou die woord sê, julle behoort aan God, liewe kinders, en het die valse profete klaar oorwin, omdat hy wat in julle is, dit is nou die Heilige Gees, groter is as die duiwel wat in die wêreld is. Vriende, besef u dat die Heilige Gees van God woon in u as u vir Jesus aangeneem, dat u kind van God is, dat die Heilige Gees met jou gemeenskap wil hou, dat hy dag vir dag by jou is en jou deurdra. God beloof in Psalm 68, 20 en 21, glo in God, en dag vir dag sal hy jou deurdra. God is ons heil, dit meen hy is ons voorsiener. Vers 21 sê, God is 'n God van verlossing, en ongeag waardeur jy gaan die Here by jou wees, met jou wees, want hy woon in jou. Hy is daar om jou by te staan. Hy is die God van waarheid, hy is die God van insig, hy is die God van wysheid. Hy sal jou vir jou leer, hy sal vir jou lei. Hy sal vir jou ook die vrug gee wat pas by die bekering, en die heerlike vreugde van God se teenwoordigheid sal jy ervaar. Jy sien, nader as dit kan hy sekerlik nie aan ons kom nie, want hy is in ons. Die vraag is net, het jy al die Heilige Gees toegelaat om in jou te werk, om so naby aan jou te kom? Want jy sien, die Heilige Gees is ons alles op aarde. En vanmôre wil ek dan met jy praat oor die verskillende simbole, hoe hy voorgestel word. Ons het gepraat in die vorige dae, en ons weet dat die Heilige Gees nou in persoon is, dat hy nie net 'n krag of 'n invloed is nie, maar as ons die Bybel lees, dan leer ons daai, want 2 Timoteus 3 vers 16 en 17 sê dat die hele skrif is deur God ingegee. It is God breathed, sodat ons daaruit kan leer. En die Bybel gebruik soms simbole om die wese en die werk van die Heilige Gees beter aan ons bekend te stel. Simbole, soos byvoorbeeld die simbool van 'n duif. By die doping van Jesus lees ons dan ook daar in Lukas 3:21 en 22. Die woord sê, en Jesus is gedoop. Daar in die Jordaan het Johannes hom gedoop.
En dan sê die Bybel, en terwyl hy daar staan, en let op, hy het gebid, het die hemel oopgegaan, en die Heilige Gees in sigbare gestalte, nie as 'n duifie, maar soos 'n duif, het hy op hom neergedaal. Vriende, 'n duif is rein, 'n duif is sagmoedig en teer, fyngevoelig, en hy het nie gal nie, of bitterheid in hom nie. Maar verder word die Heilige Gees ook natuurlik voorgestel, en as ons mekaar salf met olie, dan is dit 'n simbool van die Heilige Gees, want hy word ook voorgestel as salfolie. In Handelinge 10:38 lees ons dan ook, Jesus van Nasaret, God het hom gesalf met die Heilige Gees en met krag. Ons kan ook in Lukas 4:18 gaan lees, en laat ek dit vir u lees, die Gees van die Here is op my, dis Jesus wat praat, omdat hy my gesalf het, om die evangelie aan die armes te bring. Mense wat arm van gees is. Hosea 4:6 sê, my volk gaan ten gronde, deur 'n gebrek aan kennis. Maar wanneer ons gesalf is deur die Heilige Gees, breek hy die woord van God vir ons oop. Openbaar hy God se heerlike dinge aan ons. Grafeer hy dit op die tafels van ons harte. Maak hy dit deel van ons. Inspireer hy ons en help hy ons om dan die woord te gaan uitdra. Daarom het Jesus ook gesê, ons moet wag in die boventrek totdat ons krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor ons kom. Jy sien, dit is die krag van die Heilige Gees. Wanneer ons deur hom gesalf is, dan leer hy ons alles van die Vader en die Seun. Vriende, olie word gebruik om mense te salf, of was gebruik om mense te salf in die Ou Testamentiese tye as konings, priesters en profete. Maar olie is ook 'n genesingsmiddel. Dit skakel wrywing uit. Dit versprei 'n geur. Dit gee krag. Selfs kan olie gebruik word in 'n lamp om lig en energie te gee. Die Heilige Gees is so 'n persoon vir ons. Handelinge 1:8 sê, en ons sal krag ontvang wanneer die Heilige Gees oor ons kom, om getuies vir Jesus te wees. Hy is die salwer, maar hy is ook die salwing. Maar hy word ook voorgestel as vuur. Johannes 3:11 sien ons ook dan, waar daar vir ons gesê word deur die mond van Jesus, hy sal julle doop, of deur die mond van Johannes, toe hy praat van Jesus, het hy gesê, hy sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur. Dan sê die Bybel ook vir ons verder, in Handelinge 2:3, wat gebeur het, toe hulle gedoop is, die Heilige Gees op die disippels van die Here neergedaal het, sien ons, toe is deur hulle tonge gesien, soos van vuur, wat hulle self verdeel het, en op elkeen van hulle gaan sit het, en hulle is almal vervul met die Heilige Gees. Onthou, gister het ek vir julle gesê, die Heilige Gees is nie beperk tot een persoon of een plek nie, maar hy is die alomteenwoordige God. En so toe hy gekom het, is hy verdeel, en hy gaan sit op, en gaan woon in die harte van elke een van die disippels. So ontvang ons hom ook. Maar weet jy, met vuur steek ons 'n vuur aan die brand, dinge verteer. Deur vuur word goed geontsmet en gereinig. Vuur smelt, dit smelt saam, dit vorm eenheid. Dit verlig, dit verhit, en dit word ook moeilik geblus. Jy kan self hierdie dinge bedink, dan besef jy, hoe werk die Heilige Gees in jou. Hy brand al die ou dinge uit jou uit. Hy neem al die ou geite en sondes uit jou uit, die gewoontes wat jy wil hê. En hy verteer dit as te ware. Dan reinig hy jou,
As daar wrywing tussen jou en iemand is in jou familie, of het tussen jou vriende, of in jou verhoudings met iemand, kom hy smelt julle saam, maak van julle eenheid, en waar eenheid is, daar is die Gees van God. Maar hy verlig ook jou verstand, hy gee jou verligte van oë, hy verhit jou, want hy maak jou hart warm vir God en sy woord, jy wil meer leer. Hy maak jou hart warm vir iemand anders, want hy gee vir jou die vrug van liefde. En die Heilige Gees word nie maklik uitgeblus nie. Nee, hy sal jou nooit begewe en jou nooit verlaat nie. Hy sal altyd met jou wees. Vriende, ongelukkig het die tyd ons ingehaal, en sal ons dan môre weer verder praat oor nog simbole van die Heilige Gees. Totdat dan ons weer môre praat, mag God u seën. Mag die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees sy en bly met elkeen van u. Amen. Vader, seën u woord, seën die kinders, seën elke toehoorder, Here, red die wat verlore is, genees die wat genesing nodig het, en lig ons almal op. Dit bid en vra in Jesus naam. Amen. God seën die broers en susters, tot ons weer ontmoet.